Goeiemôre, Dok Met wat praat. Ek was so bevoorreg om verlede naweek by Passievol te wees, die gospelvertoning wat aangebied was daar by Moreletta Park, en dit was fantasties om te sien hoe 7000 mense hulle hande ophef, lofliedere sing na die koning. En ons het toevallig voordat ons ingegaan het, het ons sopnat gereën, maar ons het intussen droog geword. Maar wat toe nat geword het, was ons oë. Die Heilige Gees was so naby. Ons het gesukkel om ons trane in te hou en ons kon ons harte uitstort voor die Here. En dit was net wonderlik om saam met die kinders van God sy naam groot te maak in 'n massaskaar. Dit was heerlik geweest. Nou ek wil vir u sê, daar gaan 'n massaskaar om Jesus se troon staan en ons gaan sy naam verheerlik. As hy sy bruid kom haal, dan gaan ons vir die eerste 1000 jaar gaan ons feesvieringe hê, dat ons net gaan juig en sing en die koning van konings prys. Ek wil vir u sê, kry u reg vir die grootste vertoning van alle vertonings. Jesus self gaan daar wees en dit gaan wonderlik wees om saam met 'n engelekoor die koning se naam groot te maak. Ek persoonlik, ek het in my gedagtes, die manier hoe ek het graag sal wil doen, ek gaan nie my saksofoon speel soos altyd nie, nee, ek gaan 'n tamboerijn vat, en dan wil ek met hierdie tamboerijn dans, en dan wil ek om die troon van God dans, vir dit wat hy vir my gedoen het, dit wat hy vir my beteken het, en uiteraard die plek wat hy vir my gaan voorberei het. My liewe vriend, 'n wonderlike fees wag op ons, 'n gloriefees, 'n lewensgroete.